Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. Ja, en vandag is 'n wonderlike dag. Die 18de April. Die dag van die kruisiging van Jesus Christus. Namens my vrou Tersia en ek wil ons vir julle net sê 'n baie geseënde Paasfees hierdie naweek. Vir my persoonlik is hierdie naweek sekerlik die mees goddelikste naweek waar hy gesterf het aan die kruis vir u en vir my, sodat ons vir ewig kan lewe, en waar hy die derde dag opgestaan het. En is die enigste geloof wat ons kan sê dat ons Heer Yahweh, ons Jesus Christus, het gesterwe, o ja, maar hy het weer opgestaan die derde dag. Mag hierdie naweek weer eens jou net bewus maak van hoe groot God se liefde vir u is en vir my is. En nie meer moedeloos sal wees maar hierdie dag en hierdie naweek God sal loof en ons sal prys en ons sal aanbid, want waarlik hy leef, hy het opgestaan. Hy leef, hy het opgestaan. Vandag is die kruisigingsdag, waar hy gesterf het, sy asem uitgeblaas het. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Dankie koning Jesus. En dan Sondag, die opstanningsdag, hy die sleutels van die hel het hy in sy hande geneem, en daar was amok gemaak in die hel by die demone en Satan, want die koning van alle konings het opgestaan. Ek wil u bemoedig, laat hierdie naweek vir jou 'n uiters rooi letter naweek sal wees, en jy net weer eens bewus sal word dat Jesus Christus lewe. Mag dit met jou goed gaan. Ons gaan weer met jou praat op 'n later stadium. En 'n baie, baie geseënde Paasnaweek vir julle van Tersia en my. Praat weer, hoor.